Julle, nou ek weet, dit is al dag 2, but happy spring day, happy spring month, happy summer days is coming. Julle, die is my tipe seisoen waaraan ons nog gaan beweeg. Ek is altyd in die beste mood as ek in hierdie seisoen ingaan. Ek is altyd in 'n goeie mood, maar wanneer dit by springtime kom en by summertime kom, I'm in the best of best moods. Anyways, en omdat ek in daai goeie bui is, het ek vir my iets gekry. Kom ek wys vir julle. Ek het vir my 'n paar sneakers gekry. En nie net vir my nie, maar vir Babsie ook. En nie net vir my en Babsie nie, maar vir Boeta ook een. Want ek is net in hy bui en so kom ek wys vir julle wat het ek vir ons gekry. Eers myne wys, want ons mos nou ladies first. So kom ek wys vir julle. Tada! The sneaker. It's giving springtime. It's giving happy times. Die hartjie hierso. Because ek is net 'n liefdevolle persoon. Bubbles, Sana. Come on, red. Being in love. Yay! That like actually so nice. Ek weet Babsie gaan nou weer die techie weer cute, cute, cute style. As Buddha be sana. Like mother, like son. How nice is this color? Ek love actually the color blue. It looks absolutely gorgeous. It looks absolutely stunning. Stap by die ou lewe. Ai, stap in die nie. So gaan ek 'n bab stap. Oh. Baie graag vir Sneakerhead Cape Town. Ek wil vir julle baie dankie sê weer eens vir julle professionele dienste wat julle altyd aan my lewer en vir kwaliteit tekkies wat julle altyd aan my gee. So ek gaan al hulle details in my caption in los vir julle wat belangstel om te gaan loer. Gaan op hulle TikTok page en op hulle Instagram page. Daar is 'n variety van sneakers. It's actually baie moeilik om te kies because alles lyk so nice. Maar dit is wat ek vir ons gekry het. So moenie loop nie, hardloop. Tada!